Fruitloopers. Ek hoop julle is gereed vir ons volgende fruitvol ervaring. Want om fruitvol te wees, is slegs fruitvol as jy regtig fruitvol is. Phew, probeer dit 'n paar keer vinnig sê. Ons is steeds besig om te ontdek hoe om prakties vol van die vrug van die gees elke dag te leef. En ons kyk na die boek Daniël in die Bybel. O, Daniël, my chomma, wat 'n mens, wat 'n man. Wanneer ek groot is, sal ek ook die vrug van die gees uitbeeld soos Daniël en sy pelle. Ons het al gepraat oor L-O-V-E. Dis nou liefde, by the way. Ons het ook gesels oor getrouheid en laasweek oor selfbeheersing. Ons het ontdek dat selfbeheersing gelyk is aan hoe ek kies om te reageer. Vandag het ons weer 'n program propvol een dag in die lewe van goeie ou Daniël, wel eintlik 2 dae, nie 2 hoofstukke nie. Dit was net too much, sê ek julle. Gepraat van te veel. Daai video's waarmee julle gekook het hierdie week was kreatiewe bomme. Hoe dink julle aan al die cool idees? Dit is ongelooflik. Okay, genoeg lawigheid. Vandag gesels ons oor die vrug, vrede. Ek gaan dit net daar los. Julle sal later uitvind waarvan ek praat. Maar heel eerste, kom ons aanbid die Here saam. Ek is buite myself van opwinding oor wat God vandag aan ons gaan openbaar. Dit voel of ek uit my nate kan bars. Kom ons loof hom vir die wonderlike, liefdevolle, getroue Vader wat hy is, was en altyd sal wees. Gereed om diep te delf in die volgende lewensles uit die boek van Daniël. Ek hoop jy het jou veiligheidsgordel aan, want in die tyd behoort jy te weet dat ons nooit seker is wat presies ons in die boek van Daniël gaan vind nie.
Die boek Daniël gee nogals 'n genadeloose koning survival of the fittest type vibes af. Anyways, kry sodoende jou Bybel reg, want ons gaan op 'n journey. Check julle later. Maar dit is die wonder van God se woord. Al het jy die storie al 1000 keer gehoor, is daar nog steeds iets nuuts wat jy kan leer. So ek wil julle aanmoedig om vandag, wanneer julle na hierdie storie luister, te maak asof dit die eerste keer is wat julle dit hoor. Dink dan ook aan die vrug van die gees wat ons vandag bespreek, vrede, en kyk of julle die koneksie kan maak. Nou, alhoewel Daniël en die leeukuil seker die enigste story is wat ons ken van Daniël, het hierdie plaasgevind 'n hele paar jaar nadat Daniël in Babel aangekom het. As jy kan onthou waar ons geëindig het laas week, dink aan daai story, skiep 2 hoofstukke en 2 konings, en dan het Daniël en die leeukuil eers gebeur. Sê wat? Kom ons kyk na hierdie opsomming en dan verduidelik ek vir julle later. Which brings us to chapter 6, the pair of chapter 3. And this time it's Daniel who's being persecuted because he refuses to pray and worship the king as a god. And so like the friends, he's sentenced to death and he's thrown into a lion's den. But God delivers him from the beasts, and like the friends, the king exalts Daniel and praises his god. So, hier is die situasie met die konings. Koning Nebukadnesar, die een wat ons laas week van gepraat het, wat die droom gehad het. Hy het sy koningskap oorgegee aan sy seun Belsasar. Nou Belsasar is nie soos Daniël se naam is Belsasar. Oeh, al die Babiloniese name. Okay. En toe Belsasar oorlede is, toe koning Darius oorgeneem en geheers. Uiteindelik 'n naam wat ek kan uitspreek. Koning Darius. Nou koning Darius het nie op hom laat wag. Hy het so dadelik die hele koninkryk opgedeel in 120 areas, amper soos 120 provinsies, en seker gemaak elke provinsie het 'n goewerneur. Maar toe moes hy seker maak dat hierdie 120 goewerneurs of 120 leiers moet iemand hê om hulle te beheer. So toe besluit hy om 3 toesighouers aan te stel. En, ja, julle het geraai, ons seun Daniël. Wag 'n bietjie. Hy was 80 jaar oud. Okay, ons oupa Daniël was toe een van die toesighouers. En natuurlik, soos wat ons Daniël ken, het hy uitgeblink in sy werk. Hy was getrou, hy was vol integriteit. Soveel so dat die koning hom wou aanstel as leier oor die koninkryk. Nou natuurlik het die ander twee toesighouers nie baie daarvan gehou nie. Wat sê hulle? Jealousy makes you nasty. So, hulle besluit toe, hulle gaan ontslaa raak van Daniël. Hoe gaan hulle dit doen? Wel, hulle gaan na die koning toe gaan en vir hom sê hy moet 'n wetgewing maak wat hulle weet teen die wette van Daniël se God gaan gaan. En hulle het ook geweet Daniël gaan getrou bly aan sy God. So, hulle gaan toe na die koning toe en sê: O koning Darius, o grote koning, lank lewe u. Jening om die mond. Ons het besluit, u moet 'n wetgewing opstel en almal moet aan hierdie wet voldoen. Niemand mag 'n god, enige ander god of mens aanbid behalwe u nie, en dit moet vir 30 dae lank aanhou en dit moet in die wette opgeskryf word en dit mag nie verander word nie. En wie nie hierdie wet onderhou nie, moet in die leeukuil gegooi word. Nou natuurlik het koning Darius gedink, dit klink soos 'n plan. Daai twee toesighouers was baie slim. Hulle het seker gemaak dat hierdie wet nie kan verander word nie, want
Kom, ek gee gou vir julle 'n side note. In die Babiloniese tyd, as daar 'n Babiloniese wet opgeskryf was, kon niemand dit verander nie. Nie eers die koning nie. So wat het Daniël gedoen toe hy hoor van die wet? Hy het na sy huis toe gegaan, sy vensters opgemaak, homself na Jerusalem toe gedraai, op sy knie gegaan en sy God begin aanbid. Die koning van alle konings wat hy geweet het is met hom. Natuurlik het daai twee ander toesighouers vir Daniël gewag om dit te doen. En dadelik na die koning toe gehardloop en gaan skinder. Die koning kon niks daaraan doen nie, want die twee toesighouers het mos seker gemaak die wet kan nie verander word. Die koning het alles probeer om te sorg dat Daniël nie in die loekel gegooi word nie. Hy tot en met son onder probeer. Maar Daniël moes in die loekel gegooi word. En die enigste laaste ding wat koning Darius vir Daniël toe sê is: "Mag jou God jou red." Sjoe. Daai koning kon nie daar aan slaap nie. Hy kon nie eet nie. Hy het nie eens feesvieringe gehad nie. En meanwhile, back in the leeukuil, het Daniël met die leeu's gekaddel. Okay, dit was seker nie nou nie so nie, maar dis hoe ek het imagine. En toe vroeg daai volgende oggend, hardloop die koning na die leeukuil toe en hy roep Daniël se naam en natuurlik, Daniël roep terug en hy sê, "Lank lewe die koning. God het my beskerm. Hy het sy engele gestuur om die leeu se bekke toe te sluit en ek het niks oorgekom nie, want my God het geweet ek is onskuldig." Daniël tree op asof hy die aand in 'n hotel spandeer het. So rustig, met soveel kalmte en vrede binne hom. Maar dit is presies wat dit is. Hy het volkome vertroue in God. En hy was seker van sy plan. Hy het soveel sekerheid in God se plan gehad, dat hy geweet het, hy kan net kalm wees. En hy die vrede van God ervaar. Die vrug van die gees, vrede. So ons kan sê, vertroue plus sekerheid in God se plan, is gelyk aan vrede in jou hart. Dit laat my baie dink aan dit wat Jesus gesê het in Johannes 14 vers 27. Ek wil dit vinnig vir julle lees. Julle kan julle Bybel app uithaal en dit saam met my lees. Sê dit gou so toe gaan. Daar sê hy. Johannes 14 vers 27. Julle hoef nie bekommerd te wees nie. Ek los ook vir julle 'n geskenk wanneer ek weggaan. Vrede. Maar moet dit egter nie verwar met die oppervlakkige vrede van hierdie wêreld nie. Dit is vrede wat iemand net by my kan kry. Daarom hoef jy nie gespanne of selfs bang te voel oor die toekoms nie. Daar het julle dit julle. Dit is ook ons kernvers vir die week, so ek gaan julle los dat julle 'n bietjie gaan dink oor hierdie vers. Tot volgende week, sien julle dan. Toodles Fruit Loops! Wow, wat 'n vers! Kom ons lees dit nog een keer. Johannes 14 vers 27 sê, julle hoef nie bekommerd te wees nie. Ek los ook vir julle geskenk wanneer ek weggaan. Vrede. Moet dit egter nie verwar met die oppervlakkige vrede van hierdie wêreld nie. Dit is vrede wat iemand net by my kan kry. Daarom hoef julle nie gespanne of selfs bang te voel oor die toekoms nie. Hierdie is nie die tipe oppervlakkige antwoord van "All I want is world peace" nie. Hierdie gebeur aan jou binnekant, wanneer alles om jou soos 'n massiewe storm voel. God se vrede maak jou kalm, want jy weet dat dit nie saak maak wat gebeur nie. God is groter as enige iets wat die lewe na jou kant toe kan gooi. Hy sal jou lei en beskerm deur dit alles. Hy het jou. Terwyl die volgende worship song speel, vat 'n oomblik en gesels met God. Praat met hom oor die storms in jou lewe. Praat oor daai brullende leeu wat jou probeer verskeer. Vra vir innerlike vrede wat net die Heilige Gees vir jou kan gee. My vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redder, die een op wie ek wag.
soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed, prys die Here, als wat lewe, prys die Here, prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed, prys die Here, als wat lewe. Dat jy nou net 'n super special persoonlike oomblik gehad het met God. Hierdie week se uitdaging is: